Ekskuus. Goeiemôre, goed en julle. Welkom vanoggend hierso by waar ons net mekaar bemoedig. Mekaar net sê kom ons gee nie op nie, kom ons hou vas. Kom ons staan op in die naam van die Here. Dit is lekker om die Here te dien. Ja, die reën weer het nou so 'n bietjie bedaar, die son skyn en prys die Here vir die lekker reën wat ons gehad het. Mense, maar ek en jy het soveel redes om die Here te dien. Ek en jy het soveel redes om agter die hart van God aan te gaan, om te hoor wat wil die Vader vir ons sê en om hom te dien met die opregtheid van ons harte, ons woorde, ons gedagtes en saam met hom te wees elke oomblik, elke sekond van die dag. Ek en jy is afhanklik van die Here, van sy genade, sy liefde, sy goedertierenheid. En daarom is dit my keuse om vanoggend die Here te dien. Daarom is dit my keuse om te sê, Here, hier is ek. Here, dankie vir wat U doen, dankie vir wat U gedoen het vir my in my lewe en dankie dat U my vanoggend herstel het na 'n nagrus. Dankie Here dat ek U kind is. Dankie Here want ek net vanoggend voor U kan wees en sê, Here, ek is maar net 'n mens wat asemhaal en Here, ek is niks, ek is niemand. En Here, ek wil net U volg. Ek worry nie van status of rykdom en goed nie. Al wat ek wil doen is om Jesus lief te hê en agter die hart van U aan te gaan. Here, dis my keuse. En Here, ek kan nie anders as om vanoggend na die woord te luister wat U spreek hier in Psalm 116 vers 6. Die Here bewaar die eenvoudiges, die normale mens, die mens wat nederig is, die mens wat opreg is, die mens wat net homself is, nie voorgee nie. Wat net vanoggend sê, Here, hier is ek. Maak nie saak wat nie. Hier is ek as mens. U woord sê, Here, U bewaar die eenvoudiges, Here, die normales. Here, dankie daarvoor. Dan sê die woord verder, ek het swak geword. Ja, ons dink nie ons is sterk nie, ons dink nie ons is slim nie, ons dink nie ons weet alles nie, ons ken alles nie. Nee, ek ken niks. Ek weet niks. Daarom sê ek baie keer, ek het matriek 2 keer aan 5. Ja, ek weet niks nie. Daar's mense wat slimmer as ek is. So ek worry nie daaroor nie. Want die Here weet, ek het swak geword om niks te wees nie, om niks te weet nie. Want sy gees moet dit openbaar, sy gees moet dit oopbreek, sy gees moet my lei, sy gees moet my die waarheid vertel. En dan sê die woord vir my verder, maar hy het my gehelp. En dit is al wat ek weet. Ek hoef nie baie dinge te weet in die lewe nie. Al wat ek hoef te weet is dat my hulp van die Here is. My krag van God is. Laat Jesus my gered het, laat sy gees my lei. En dit is wat vir my saak maak in die lewe. Daar's niks wat meer saak maak as dit nie. En ek is gelukkig. Ek lewe elke dag. En elke dag is 'n nuwe uitdaging in God se liefde, in die teenwoordigheid van die Here. En dit is lekker om te weet, ek kan my oë opslaan na die Here en ek weet, hy is my antwoord, hy is my hulp, hy sal deurkom, hy sal antwoord. En ek het nie ander bronne nie. Want vir 18 jaar lewe ek in geloof. En geloof beteken om op die Here te vertrou. En jy weet, vir 18 jaar was daar nog nooit 'n garantie gewees van 'n paycheck of iets nie. Ek worry nie daaroor nie. Dis met die minste worries. God sorg vir my. God dra vir my deur. God voorsien vir my. En Ek kan net my vertroue in die Here sit en ek kan vir jou leer laat God antwoord. Ek kan jou leer laat die Here deurkom. En ek getuig elke donderdag aand van waar die Here my geroep het en ek alles verloor het in my lewe tot waar ek vandag is. En ek is besig met my getuienis. Maar God is my antwoord en my lewe elke dag. Ek en my vrou lewe in die geloof. Dit maak nie saak wat ons wys nie. God kom deur. God antwoord en die Here is daar. Mense, ek ken niks anders nie. Al wat ek kan sê as 'n normale mens vir jou vanoggend. Ek hoef nie slim te wees en baie te weet nie. Al wat ek hoef te weet is dat God my help is. My bron is van alles. Van genesing, van voorsiening, van krag, van wat ook al. God is die bron daarvan. En al wat ek weet is, hy help my. Die woord sê, hy help my. Dis al wat ek hoef te weet. Vanoggend staan ek op hierdie woord. Vanoggend vertrou ek die Here op hierdie woord. Vanoggend slaan ek my oop na die berge, want dit is waar my hulp vandaan kom. Van die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh. En kom ek vra jou, tel op jou geloof. Vertrou die Here met 'n opregte hart en dien hom uit die diepte van jou hart uit. En kom ek en jy gaan agter die hart van die Here aan. Kom ons gaan agter die hart van God aan. Kom ons sondig nie, kom ons wees nie moedswillig nie, maar kom ons bekeer ons en streef na heiligmaking, sodat die Gees in ons kan werk, deur ons kan werk en dat die Gees ons kan lei in alle waarheid. Here Abba Vader, ek kan net vanoggend kom in die stiltes van U naam. Here, ek is maar net 'n mens. U woord sê, Here, U bewaar die eenvoudiges. Here, ek sê dankie dat ons maar net normaal in onsself kan wees. Ons hoef nie voor te gee nie. Ons hoef nie te maak om U te dien nie. Here, want U ken die hart van elke mens, die gedagtes van elke mens. Here, daarom weet ek, dit is oop voor U. Vanoggend smag my hart meer na U, Here. Vanoggend soek my hart meer van U in my lewe, Here. En vanoggend kan my hart net sê, Here, dankie dat U 'n waardige God is. 'n God is wat antwoord, 'n God is wat daar is en 'n God is wat omgee. En Here, dankie dat ek weet, Here, wanneer ek swak word, Here, is U altyd daar om my te help, my deur te dra. Here, dit maak nie saak waardeur ek gaan nie, maak nie saak wat die omstandighede is nie. U is God en U is daar. Here, ek kan net vanoggend in U teenwoordigheid wees. Here, ek kan net vanoggend my toevlug neem na U, o Here. Here Vader, ek kom vanoggend, Here, en ek kom staan net met 'n nederige hart by U stil. Here, ek kom net om te sê, Here, hier is ek. Sien my tog raak, Here. Here, hier is ek. Neem my hart, Here. Maak dit U eiendom. Here, vul my, sodat ek U kind kan wees. Was my, reinig my, Here. Help my in my tekortkome. Help my, Here. Dra my, Here, as dit nodig is. Here, maar voorsien ook vir my asseblief, Here. Here, kom vanoggend en Here, ek kom staan net by my stil. Here, vertroos my as dit nodig is. Here, en gee my die leiding, gee my die wysheid, die kennis, Here, om agter U hart aan te gaan en te doen wat reg is in U oë. Here, want U is my hulp. U is my krag, U is my sterkte. U het my heil geword. U is die toevlug van my lewe, Here. Here, U is die goeie herder. En Here, Hier staan ek. Here, ek wil U net alles gee. U is die pottebakker, ek is die klei, Here. Vorm my en maak my net soos U wil. Here, kom nader. Kom nader, Here. Kom nader, Here. U woord sê, Here, wanneer ons nader, sal U nader, Here. Here, vou ons toe met U ontferming en U liefde, U goedheid, U guns, U genade, U barmhartigheid, U goedertierenheid, Here. Want U sê amazing God. Here, wees U vir ons 'n God van nabyheid. Here, U oor is nie te swaar om te hoor nie. U arm is nie te kort om te help nie. Here, daarom trek ons die volle wapenrusting aan, die voete, die belt, die borswapen, die helmet. Ons neem die skild op, die swaard, Here. Here, want as ons in die hand is, Here, wie kan ons daar uittrek? As ons, Here, as U vir ons is, wie kan teen ons wees? Here Vader, ek glo U woord, U woord is die waarheid. Here, ons verklaar dat U die lewendige, almagtige God. Dankie dat U ons siele herstel het na hierdie nagrus. Great is your faithfulness, Lord. Here, hierdie dag in sy volheid behoort aan U. Elke asem wat ek asemhaal, elke gedagte wat ek het, elke woord wat ek spreek, alles behoort aan U. Here, ek sal loop in U authority. Here, ek sal die woord van waarheid spreek. Here, ek sal staan in die oorwinning. Wat ek ook al vandag mag wys. Here, wat se storms ek vandag mag in die gesig staar, of wat se probleme, of wat ook al na my kant toe kom, ek sal bly staan, want Jesus Christus het dit my gegee. Hy is die lam van God. Here, en U het vir my die oorwinning gegee. Great is your faithfulness. Here, ons dink ook in Israel. Wees saam met die manne, vrouens, kinders daar, Here. Behoed, bewaar en seën hulle, Here. Here, gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis, Here. Here, ons dink ook aan die vrede van Jerusalem. Ons bid vir die vrede van Jerusalem. Here Vader, ons vra U om met Israel te wees. Here, red Suid-Afrika. Bring ons manne, ons vrouens, ons kinders terug op hulle knieë, Here. Here, ek weet U het 'n plan met Suid-Afrika. Here Vader, ek vra dit in die naam van Jesus Christus van Nasaret, tot eer van God Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh, onze Vader. Ja, Here. Ja, Here, Baruch Atah Yahweh. Dankie, Here. Deur die krag van die Heilige Gees. Amen. En amen. En amen. Mense, julle moet 'n wonderlike mooi dag hê. Weet vandag 'n goeie dag wees en weet die Here het jou lief. Moenie opgee in die lewe nie. Keer terug na die Here toe. Dien hom met 'n opregte hart. En weet die Here is baie lief vir jou. Mense, en onthou vanaand het ons kom saam. Dis in die middel van die week. Ons gaan net die Here bietjie loof, prys. So kom saam, maar doen dit net vandag. En ek nooi net die opregte kinders en die mense wat die Here wil dien, om vanaand saam met ons in te skakel. 7 uur op die Facebookblad. Tot dan, wees geseën, wees gegroet. Shalom julle.